Ek is Justine en ek is van Triumph Indoor Sports Arena en ons is geleë nommer 3 Ring Road. In 2024, dis nou 2 jaar later, het ons 'n groot taak aangepak om 'n indoor sports arena te maak. Obviously was daar baie maintenance werk wat ons moes gedoen het en baie rommel wat ons moes wegry. Ons het 'n ander opsie gehad, 'n groot trok wat nie vir ons gewerk het nie. As jy nou 'n vergelyking vat met jy wil byvoorbeeld nou Defender koop. Jy het nooit 'n Defender raak gesien en ewe skielik sien jy net Defenders all over. So toe is dit 'n kwessie van jou oë gaan oop en jy het al hierdie skips gesien, maar daar was een wat uitgestaan het en dit was IM Skips. Hoekom? Ek kan dit vir baie mense voorstel, want dit is waarna ek kyk. Ek hou van netheid. Dit sê baie omtrent jou company. Ek hou van goeie dienste gelewer, kommunikasie. Dus wil ek sê, as jy weet jy het vandag 'n skip geruil, dan kry jy vandag jou invoice. So met die gevolg is, ons het begin om met hulle te deel en van die begin af was dit nie vir my 'n probleem nie. Ek kon watter tyd van die oggend, vroegoggend of laat aand, vir my dieselfde boodskap stuur, dadelik binne, ek is eerlik, binne 10 minute kry ek 'n boodskap terug om te sê eerste ding môreoggend. So ek sal hulle enige tyd aanbeveel. Vir my en vir Bruno, Bruno, ek en hy is saam in die besigheid. Ons het eenvoudig net geen klagtes nie. So ja, IM Skips, baie dankie vir julle goeie dienste gelewer.